die wêreldkampioenskap vir uitvoerende kunste. Goeiemôre Grobler. Goeiemôre Hendrie en al die kykers. Ek moet sê as hulle geraas hoor in die buitekant, hulle is besig met voorbereiding vir 4th of July. So dit gaan op ons wild in lekker. Nou kyk, jy's glad nie daar vir vakansie nie, jy's redelik besig. Wat is die atmosfeer op die stadium by die kompetisie? Hoe lyk die kompetisie en staan Suid-Afrika op die stadium nog steeds 'n kans? Suid-Afrika staan 'n baie goeie kans, Hendrie. Die span Suid-Afrika is regtig baie goed voorberei. En ek moet net noem dat ons het die tweede grootste span wat ingeskryf is vir die wêreldkampioenskap vir uitvoerende kunste. Naas die Filippyne, hulle is die grootste groep wat van Filippyne afgekom het om in te skryf. En hulle is regtig baie, baie goed. Vandag was die sang en drama en modelwerk afdeling gewees en ook sommige dans afdeling genres. En die Filippyne staan regtig baie, baie sterk uit. Maar Suid-Afrika het glad nie nodig om bekommerd te wees nie, want hulle is regtig baie, baie goed. Riaan, baie dankie dat ons vinnig met jou kon gesels het. Ons sal môre weer so maak. So baie sterkte daar. Baie dankie, groete daar. Totsiens. Dit was Riaan Grobler gewees en hy is op die stadium in Los Angeles by die Wêreldkampioenskap vir uitvoerende kunste. Kom ons kyk vinnig na agter die skerms. Die Wêreldkampioenskappe vir uitvoerende kunste skop amptelik vandag af hier by die Long Beach Performing Arts Center in Los Angeles. En Suid-Afrika het 63 uiters talentvolle en hoopvolle deelnemers wat Suid-Afrika geverteenwoordig in kategorieë soos sang, dans, drama, modelwerk en instrumentaal. Volgens die nasionale direkteur van die Suid-Afrikaanse Kampioenskappe vir uitvoerende kunste, Dr. Ellen Roo, het die kompetisie ongelooflik gegroei die afgelope 20 jaar wat Suid-Afrika deelneem. Die 10-jarige Ruan Nel van Midrand in Gauteng is Suid-Afrika se junior kampioen en het vandag deelgeneem aan die selfbegeleide vokale afdeling. Nou, ek was 7 wanneer ek eerste begin speel het en ek die enigste gitaar wat ek nou kan speel is maar dromme en 'n gitaar. Wie is jou idols in die lewe? Het jy idols of mense na wie jy opkyk? Daar's actually 'n paar, maar as ek moet kies, Angus Young van ACDC. En wie is jou gunsteling Afrikaanse of Suid-Afrikaanse kunstenaar? Jan Blom. Dit is die 21ste jaar wat die wêreldkampioenskappe vir uitvoerende kunste hier in Hollywood aangebied word. En volgens die uitvoerende direkteur